Gemeente, baie dankie vir die voorreg wat ek vanmôre by julle kan wees. Dit is so wonderlik om nog te sien dat daar mense is wat die Here liefhet. En dat hierdie liefde nooit sal verdwyn nie. Want ons God is 'n God van ewige liefde. Gemeente, wie tot God nader, moet weet dat hy bestaan. En dat hy die besoek en die sal beloon. Daarom gemeente, groet ek in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ons gaan vanmorgen net die verkorte wet doen, aangesien ons leesdeelte baie lang is. En ons kry dit in Matteus 22 vers 35 tot 40. Een van hulle wetgeleerde het om in die vraag probeer vasttrek. Meneer vraai, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, en met jou, al jou verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod, en die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Gemeente, ons thema vanmôre is, niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. En ons, ek wil die gedeelte lees in die Ou Testament, 1 Samuel 4 vers 1 tot 11 en ook 1 Samuel 5 vers 1 tot 12. En dan wil ek net ons gedeelte lees wat ons vanmôre gaan doen, Johannes 10 vers 28. Maar voor ons dan nou lees, kom ons bid net saam. Here, wanneer dit so stil word, is dit so wonderlik om te weet dat U hier teenwoordig is. Here, U is nie in stilte altyd nie. U is teenwoordig in die heiligheid. En ons eer U daarvoor. En daarom vra ons nou, Here, dat U met ons sal gaan, dit wat U spreek vanmôre uit U woord, dat ons daarna sal luister. Ja, Here, dat ons dit ook sal gaan doen, omdat U heilig is. Seën ons nou hier saam, in Jesus naam. Amen. Ons lees saam uit 1 Samuel 4 vers 1 tot 11. Die ark word buitgemaak. Op 'n keer het Israel teen die Filistyne gaan oorlog maak. Die Israeliete het by Eben-Ezer kamp opgeslaan en die Filistyne by Afek. Hulle het hulle leer teenoor Israel laat instelling inneem. En toe die geveg ontplooi, is Israel deur die Filistyne verslaan. Hulle het omtrent 4000 man op die slagveld afgemaai. Toe die manskappe van Israel in die laar kom, het die leiers gesê, waarom het die Here ons vandag voor die Filistyne laat vlug? Kom ons gaan haal die verbondsark van die Here uit Silo na ons toe, dat dit by ons kan wees om ons te red uit die greep van ons vijande. Die manskappe is na Silo toe gestuur en die verbondsark van die Here, die Almagtige wat oor die Gerub troon van Silo af laat bring. Eli se seun Hofni en Pinias was ook by die verbondsark van God. Toe die verbondsark van die Here in die laar kom, het die hele Israel so hard geskreeu dat die hele aarde weer galm het. Die Filistyne het die geskreeu gehoor en gevra, wat vir 'n geskreeu is dit daar in die laar van die Hebreërs? Die Filistyne het toe uitgevind dat die ark van die Here in die kamp aangekom het. Hulle het bang geword, want hulle het gesê, God het in die kamp gekom. Verder het hulle gesê, dis klaar met ons, want so iets het nog nooit gebeur nie. Dis klaar met ons. Wie sal ons red uit die mag van die geweldige God? Dit is die God, deur wie die Egiptenaars in die woestyn getref is, met allerhande pla. Nou sal julle moet dapper wees, gedra julle soos manne, Filistyne, sodat julle nie miskien slawe word van die Hebreërs soos hulle julle slawe was nie. Gedra julle soos manne en veg.
Hierna het die Filistyne gaan weg en die Israëlieten is weer verslaan. Hulle het gevlug, elkeen na sy woonplek toe. Daar was een baie groot slachting. 30.000 voetsoldaten van die Israël het geval. Die ark van God is ook gevat en Elise twee seuns of nie en Pinhas het omgekom. Ons stap oor na hoofstuk 5, 1 Samuel hoofstuk 5, ook vanaf vers 1. Die Heere tref die Filistyne. Die Filistyne het die ark van God gevat en dit van Ebenezer af Asdod toe gebring. Ja, die Filistyne het die ark van God gevat. Hulle het dit na die tempel van Dagon toe gebring en langs Dagon neergesit. Toe die Asdodiete die volgende morgen opstaan, het Dagon vooroor geval, op die grond gelê voor die ark van die Here. Hulle het vir Dagon opgetel en op sy plek teruggesit. Die volgende dag het hulle vroeg opgestaan en Dagon het weer vooroor geval en op die grond gelê voor die ark van die Here. Die kop van Dagon en sy twee hande het afgebreek op die drempel gelê. Net sy lyf het oorgebly. Daarom trap die priesters van Dagon en allemaal wat Dagon se tempel ingaan, tot vandag toe nie op die drempel van die Dagon's tempel in Asdod nie. Die Here het die Asdodiete swaar gekastei. Hy het Asdod en sy gebied in roering gebring en hulle met pesweere getref. Toe die mense van Asdod sien dat het so gaan, sê hulle, die ark van God van Israël mag nie by ons bly nie, want sy hand lê swaar op ons en ons God Dagon. Hulle het boodskappers gestuur en al die regeerders van die Filistyne in Asdod laat by mekaar kom en gevra, wat moet ons maak met die ark van die God van Israël? Die regeerders het gesê, die ark van die God van Israël moet na Gat toe gevat word. Hulle het toe die ark van God van Israël daarin gebring en nadat hulle dit gedoen het, het die Here baie groot beroering in die stad veroorsaak. Hy die mense van die stad, klein en groot, met een plaag getref. Ook by hulle het daar pestsweere uitgebreek. Daarna het hulle die ark van God weggestuur na Ekron toe. Toe die ark van God in Ekron kom, het die Ekroners geskreeu. Hulle het die ark van God van Israël na ons toe gebring, om ons en ons mense dood te maak. Hulle het die boodskappers gestuur en die al die regeerders van die Filistyne laat by mekaar kom en gesê, stuur weg die ark van God van Israël, laat dit na sy eie plek toe teruggaan, sodat dit ons en ons mense nie doodmaak nie. Daar was 'n dodelike siekte in die hele stad. Die hand van God het swaar gelê op hulle. Die mense wat nie gesterf het nie, is met pestsweere getref. Die geskreeu in die stad kon baie ver gehoor het. Tot sover. En dan het ons teks, Johannes 10 vers 28, ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Gemeente, dit is een baie besonderse verhaal, een verhaal waarby ons so baie kan leer. En wat die doel is vanmôre is, dat ons die gedeelte wil trek van die Ou Testament in vandagse lewe in. En wat ek mee wil begin vanmôre is dat baie keer in ons lewe onteer ons God se naam. Wanneer ons besig is om ons eie Christenskap self te probeer dryf. En dit is wat die Israeliete ook gedoen het. Hulle het vir 'n oomblik van God vergeet. Hulle het van sy getrouheid vergeet. En ons doen dit ook in ons lewe. Toe hulle gaan veg het, het hulle nie God se raad gevra nie. Hulle het in hulle eie krag gaan veg. Baie maal doen ons dit ook in ons lewe, dat ons probleme wat ons het, self wil oplos. En dit is die rede hoekom hulle die geveg verloor het. Die eerste geveg. Want u sien,
God het eindelijk een plan met die Israëlieten gehad, maar die Israëlieten het vooruit gehardloop en God sy plan so bietjie half vergeetachtig laat word. Nie by God nie, maar die Israëlieten het dit gedoen. Jy sien, hulle het gedink, hulle doen reg, hulle kan maar gaan veg, God is by hulle, en dit is hoekom hulle die eerste geveg verloor het. As ons by die tweede geveg kom, dan gebruik die Israëlieten die verbond ark as een type geluksbringer, as ons dit so kan in aanskou neem. Hulle neem dit saam na die gevegsfront toe, om soort van om te sê dat, pas op, ons het een God, julle Filistyne, pas op. Maar wat gebeur? Die Israëlieten verloor hierdie tweede geveg ook, en daar is duisende van hulle wat dood is. En die ergste wat met hulle kan gebeur is, dat die verbondsark is saam in die Filistyne weg. Geliefdes, jy sien, die Heere hoef nie sy kracht en sy majesteit aan enige mens te bewys nie. Daar is nie so'n story nie. Hy is onveranderbaar. Met ander woorde, ons God is een heilige God. Ons God se besluite sal sy besluite bly. Niemand gaan daar die besluite verander vir hom nie. Want die uitkomst wat hy gee, is altyd die beste. Goed, jy moet net onthou, dit maak nie saak wat ons doen of beplan nie. Ons moet God altyd nader en hom vra dat hy vir ons leiding sal gee. Want sy naam is bo alle name vir ewig. En daarom wil ek vanmorgen die waarskuwing rig, dat ons moet pas op om in ons lewe gelukbringers te hê. As jy in huise instap, dan sal hulle sê, baie mense vir jou sê, daar is my gelukbringer. Jy sien wat het met die volk gebeur. Hulle het ook gedink, hulle het een gelukbringer. En hulle het verloor. Ek wil net vir jy sê, dat ons nie God se almag moet ken. Ons moet baie versigtig wees daarvoor, dat ons by die dinge sal hou, wat God vir ons in ons gedagte sal plaas. Ons moet baie versigtig wees daarvoor. Jy sien, wanneer ons onsself Christene noem, dan moet ons daarop roem. En dan moet ons nie leef soos ongelowiges nie. Want dit is eintlik wat ook met Israel gebeur het. Vir een oomblik hang hulle God aan en die volgende oomblik gebruik hulle die verbondsark as half een gelukspringer. So ons as Christene moet baie, baie versigtig wees. Jy sien wat baie keer in ons gelewe gebeur ook, is dat ons as Christene kom Sondag by mekaar. En baie van ons wat so by mekaar kom, leef in die week ook baie ongeruimd, baie moeilik, ver van God af. So en daarom is het ook nie reg dat ons God net as ons om nodig het aanroep nie. Jy sien, dit is ook verkeerd. Dit is ook verkeerd. Ek weet dat die Bybel vir ons sê dat roep God aan in die tyd van nood. Dit is heeltemal waar. Maar jy moet versigtig wees om God net te gebruik. Dat hy 'n gebruiksgod sal word. Dat jy net die verbondsark sal saamneem om jou gevegsfront te voldaan. Met ander woorde, dat jy God net nodig het wanneer jy hom wil gebruik. Ons God is nie 'n gebruiksgod nie. Dit is een ding wat ons moet verstaan vanmôre. Daarom moet jy God elke oomblik
wat jy kan, om dien en om raadpleeg. Jy sien, wat gebeur in ons leven is dat ons vergeet een bykie van God. En na een hele paar dae se gespook en spartel in jou leven, dan besef jy, maar ek het hierdie God wat in my leven is, die Almachtige. Waarom kan ek hom nie vra nie? En dit is ook die fout wat die Israeliete gemaakt het. Daar die groot fout. En kyk wat het met hulle gebeur. Kyk wat het met hulle gebeur. Van hulle is dood. 30.000 van hulle. In een geveg. En die verbondsark is deur die Filistyne gekaap. So hierdie verhaal is 'n duidelike waarskuwing vir ons. Daarom moet ons God ewig dien in ons lewe en aanhoudend. Ons kan nie by daardie punt verbykom, nie in vandag se lewe nie. Want dis juist in vandag se lewe wat ons God nodig het. Maar hierdie verhaal gaan egter voort in hoofstuk 5. Nadat die Filistyne die ark van die verbond by die Israeliete afgeneem het, neem hulle die ark en sit hom voor die afgodsbeeld Dagon. Kan u dink wat se onteer was dit vir die Here gewees? Dink vir u net een oomblik daaraan. Hoe het God gevoel op daardie oomblik? Jy sien wat ook gebeur het, is dat God het toe nou ingegryp en hy het pes en swere onder hierdie mense gebring. En hierdie Filistyne was half ontmoedig oor al hierdie dinge wat met hulle gebeur. Twee keer het hierdie afgod Dagon op die vloer geval. Die eerste keer het die Filistyne hom opgetel en reg opgesit, maar die volgende dag het hy geval en gebreek. Sy kop af en ook sy arms af. En so het die Filistyne kwaad geword in hulle harte. En hulle het besef dat hulle is besig om in die lewende God moeilikheid te kry. As een mens dit so kan stel. So met ander woorde, hulle begin die straf van God ervaar in hulle lewe. En daarom het die Filistyne hierdie verbondsark gestuur van een stad van hulle na die ander stad. En in die elke stad het dieselfde gebeur. En so het aangehou totdat die Filistyne besluit het, hulle moet hierdie verbondsark terugstuur na die Israeliete toe. Jy sien, wat ek optel in hierdie gedeelte is dat ek sien dat God het tog die Israeliete so 'n bietjie half met 'n wit broodjie geseën. Want hoekom? Want die Israeliete is God se volk. En ek wil vanmôre besef dat u besef vanmôre dat u ook wat daar sit God se volk is. Dat u ook geseën kan word. Nie dat u iets spesiaals moet doen nie, maar dat u God se heiligheid en sy liefde sal ervaar in die lewe en dit gaan uitdraai. Jy sien, ons mense is nie gemaak sonder foute nie. Nie een van ons kan vanmôre hier opstaan en sê ek het geen foute in my nie. En so het dit ook gebeur met die Israeliete. En daarom bring dit my vanmôre terug na ons tema wat sê niemand gaan hulle uit my hand ruk nie. Niemand nie. En daarom lyk dit vir my vanmôre as God aan ons kant is, wie kan teen ons wees? Wie kan teen ons wees? Daar's niemand wat ons sal teëstaan nie. Al maak ons foute. Enige mens maak 'n fout. En dit is hoekom ons 'n genadige God het wat omgee, wat jou sondes sal vergewe
as jy dit van hom vra. En jy weet, die Israeliete moes dit ook doen. Hulle moes ook gaan en voor God neerval en sê, Here, ek is jammer, ons is jammer, dat ons van u vergeet het, op daardie oomblik, toe ons u so nodig gehad het. U weet, ons het vijande in ons leven, en so het God ook een vijand. En ek wil vanmorgen bykie kyk na hierdie vijand, en u weet van wie ek praat, dit is die duivel. Jy sien, soos wat dit daar in die verhaal gebeur het, is hierdie vijand van ons ook bezig om te kom steel en te vernietig. En nou praat ek nie van aardse goed nie. Jy moet my mooi verstaan vanmorgen. Ek praat nie van goud en juwele nie, of besittings nie. Ek praat van ons as mense. Ons word gesteel. Want hoekom word ons gesteel? Ons mens hier op aarde het besig geraak met die dinge van die lewe, met aardse dinge. Jy weet, ons kan bykie kyk, hoeveel van ons moet nie net langer ure werk nie. Ons gaan kyk hoe lang ons voor die TV lê en daar die program kyk. Ons kan gaan kyk na die selfone vanmorgen. As ons kinders vandag so iets het, dan is hulle amper heeltyd op die selfone. En die ergste van alles wat ons nog getref het, is die internet. Kan jy sien dat die vyand besig is om goed vir ons te gee, om ons besig te hou, om ons van God af weg te drywe? Jy weet wat die hartseer van hierdie hele story is, is dat die vyand steel nie net nie, hy vernietig ook. Hy vernietig ook. Want ek kan vanmorgen vir jy vra, hoeveel mense het ten gronde gegaan van al hierdie dinge? As jy maar net so terugdink aan familielede, vriende, wat seer gekry het, wat swaar gekry het. As ons gaan kyk na ons land vanmorgen, nie net na ons land nie, ook oor die hele wereld. Wat eers goed was, is nou sleg. En dit wat sleg was, is nou goed. En hoe gaan ons by hierdie punt verby kom? Kan jy sien wat gebeur? Dit het ook met die Israeliete gebeur. Hulle het seer gekry vanwe die feit dat hulle van God vergeet het. As ek nou baie hard wil wees, dan kan ek een paar voorbeelde uit ons jong daar uitneem. Nou kan ek vir jy vraag, waar is die Sondag wat hierdie kerk nog vol was? Nie net hierdie kerk nie, soveel ander kerk. Waar is ons meerdere gelowiges? Waar is die tyd dat wanneer ons geëet het, ons allemaal om die tafel gesit het, en daarna die seën gevra het, en ook gebid het en huisgodsdienst gehou het. Bestaan dit nog vandag? Ek weet dat u wat hier sit, doen dit. Ek vertrou u daarvoor. En daarom moet ons, wanneer ons by ander mede gelowiges kom en hulle doen dit nie, moet ons dit gaan doen. Ons moet dit terugbring. Onthou, ons mag die Here nie vergeet nie. Nie in alles wat ons doen nie. Jy sien, ons mense op hierdie stadium is besig met 'n groot geveg. En dit is die geveg om staande te bly. Om hierdie lewens waarde wat ons het, dat ons dit kan behou.
Maar daarvoor moet ons regtig veg. Dit is niet makkelijk om die Here te loof en te prijs elke dag nie. En daarom noem ik het gevechtsfront in die leven. Dat u die woord van God zal vat en om lees. Maar niet net lees nie, dat u dit ook zal gaan doen. Want u sien, ons moet keer dat die vijand hierdie verbondskinders wat ons is, steel van God af. Geliefde broer en sister, ook kinders, ek vrees die dag wanneer die pestsweere onder ons gaan uitbreek. Dalk het dit al reeds begin gebeur, as ons kyk na die afgelope paar jaar wat met ons gebeur het. Die reinheid van die mens word vernietig. En ek weet nie hoekom nie. Hoekom laat die mens dit toe? Jy sien, wat die vijand doen, hy geef ons hierdie klomp skuldgevoelens, omdat ons nie by God uitkom nie. En dan word jou vreugde gesteel. Jou vreugde van die lewe wat jy het saam met God. Dit word gesteel. En onthou, dit is hierdie vreugde van die lewe waar ons met God kan kommunikeer wat die belangrikste is in jou lewe. In hoeveel mense se lewens het daar nie hartseer en pyn gekom nie. Dat hulle net klaagliedere sing van die môre tot die aand. Jy sien, ons vrede is uit ons harte uitgeruk. Ek kan nie sê neem nie. Het is uitgeruk. Want ons het 'n groot bekommernis oor die toekoms. Want vrees het die erfstuk geword van die mens. En as ek wil hard wees om te sê, dit het die afgod geword van die mens, dat ons so sukkel om by die Here uit te kom. Jy sien, al hierdie dinge wat met ons gebeur, is nie sommer maar net nie. Daar is 'n rede voor. Nou vraag vir my vanmorgen die vraag af, hoekom, waar was God in die geveg tussen die Filistyne en die Israeliete? Op daardie oomblik wat hulle die gevegte geloof het. Waar is God gewees? Was hy nie by hulle nie? Verseker was hy by hulle. Maar, hulle het 'n type hardkoppigheid gehad om te sê, ons wat die Israeliete is, sal hierdie geveg wen. En daarom wil ek nou terugkom na my tema toe, wat staan in Johannes 10 vers 28. Niemand sal hulle uit my hande ruk nie. En daarom wil ek vir u sê, u kan maar terugsit en bietjie ontspan. Al die vrees is weg. Die vrede is terug. God het gekom met 'n ewigheidsplan. Vir u en vir my. Weet u wat was hierdie plan? Sy plan was sy seun Jesus Christus wat hy vir ons gestuur het om vir ons verlossing te bring. En ek wil vanmôre hê dat u moet besef dat dit spesiaal vir u is. Elkeen van u wat daar sit, tot die kindertjies. Dit is so belangrik dat ons dit sal inneem dat dit vir ons is, nie vir iemand anders te nie. Want u wat hier sit vanmôre is God se volk. U sien, God het hierdie verbondsark vir ons begin teruggee vir verlossing en vir die ewigheid. En ons moet dit besef, ons moet deel wees van dit.
Dis nie 'n ding om een kant neer te sit en sê, daar is die verbondsark nie. Nee. Jesus Christus is ons verbond, ons nuwe verbond. En hy het dit vir ons kom doen. Elkeen van ons. Jy sien, hierdie is 'n ewigheidsverbondsverklaring wat ons ontvang het. Dieselfde vers sê vir ons die volgende: Ek gee julle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. En niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Jy sien, aardse goed tel nie vir die Here nie. Die Here is nie bekommerd daaroor nie. Want dis in elk geval alles syne. Want hy het dit gemaak. Wat vir die Here tel, is u verras het. U wat vanmôre daar sit. Dit tel vir die Here. En dit moet regtig wees dat dit u so dit ervaar. U mag dit nie miskyk nie. Jou hart, jou siel, jou verstand, dit behoort aan die Here. Jou liggaam behoort aan die Here. Want hy het jou gemaak. U is die eiendom van ons lewende God vanmôre. U moet dit net vir u vat en sê dankie Here vir alles wat ek uit die hande kan ontvang. Dit is wat saak maak in ons geloofslewe. En die vyand kan dit nie steel nie. Want die woorde sê vir ons die volgende: Niemand kan jou uit my hande ontruk nie. Dis wat God vanmôre vir ons kom sê. Jy sien, en daarom moet hierdie hemelse vreugde weer terugkom in ons lewe. Ons moet weer begin glimlag. Nie oor die aardse goed nie, maar oor die hemelse. Want die aarde gaan verby gaan. Eendag gaan u tot sterwe kom. Dan is alles verby hier op aarde. Maar dan begin die ewigheidslewe. En ek wil hê u moet dit mooi ervaar vanmôre en mooi daaroor gaan dink. So wat is dit die moeite werd om jou lewe te verkoop aan die Filistyne, aan die vyand? Dis nie die moeite werd nie. Jy sien, ons verbondskoning het gegaan om 'n ewigheidsplek vir ons voor te berei, toe Jesus die dag opgevaar het hemel toe. En dis daarom wat hierdie liefde van Jesus Christus so diep in ons lewe inkruip, dit wat hy vir ons alles kom doen het, dit wat hy vir ons alles kom gee het, wat die lewe mooi maak. Ons het by hom geleer, ons lees wat hy alles gedoen het. Maar wat was sy opdrag? Sy opdrag was gewees, gaan en maak julle net so. Gaan en maak julle net so. Moenie laat die vyand julle vang nie. Moenie laat die vyand julle vang nie. Jy weet, daar is nie iets wat hierdie liefde kan niks maak nie. Daar is nie iets wat 'n plaasvervanger vir liefde kan wees nie. Daar is nie so iets nie, dit bestaan nie. Hoekom bestaan dit nie? Omdat God ons gemaak het en God is 'n God van liefde. God is liefde as ons daarna gaan kyk. En ons moet dit ons eie maak. Daardie liefde is ons in. En daarom moet ons so leef tussen mekaar en met mekaar. Dat die vyand nie hierdie verbondsliefde sal gaan steel nie. Maar die vraag is nou, het jy hierdie verbondsliefde in jou vanmôre? Het jy dit aangeneem? Het jy dit jou eie gemaak? Of is jy nog besig om tussen die dorpe, daar waar die Filistyne is, waar die pestsweer is, is jy dalk nog besig om daar te leef? Jy sien, dit is erg om seer te kry. En as ek het so kan noem, is dit onnodig om seer te kry. Omdat ons nie wil hoor nie. En daarom gaan ek jou vanmôre vra, wie is die verbondskoning van jou hart?
Wie is die verbondskoning van jou hart? Vir party mense is dit die wêreld en sy dinge. Maar vir ons wat hier sit, ons moet besef dat die verbondskoning van ons hart is die God wat ons gemaak het en wat die ewigheid vir ons beloof het. Miskien vir u wat hier sit, moet ek dalk nog 'n keer die vraag vra. Wanneer gaan ons terugkeer as ons nog nie by die liefde van God uitgekom het nie? Baie van ons was daar gewees. Dis die waarheid, ons was daar. Maar die wêreld het ons ingesluk. Kyk wat het met die volk gebeur. Hulle was die hele tyd onder God se sorg gewees. En vir 'n oomblik is daar net niks nie. Dit is besig met ons te gebeur. Geliefdes, ons moet seker maak dat ons dit nie mag miskyk nie. En wanneer ons dit nie miskyk nie, sal daar ewige saligheid in jou lewe wees. Enigiets kan met jou gebeur. Want jy het die versekering dat niemand gaan jou uit God se hand ruk nie. Niemand nie. In die oomblik is God jou hand gevat het, los hy nooit weer nie. Dan het hy jou. Al wat jy moet doen is om hom loof en prys. En daarom sal dit 'n vreedsame ewigheid wees wanneer ons eendag by hom is. Dis al wanneer ons gaan vrede hê. Die eendag as ons Here ons kom haal of die dag as jy tot sterwe kom en jy kom by hom uit. En daarom sê ek vir u dat u geseën sal wees met hierdie ewige verbond. Ons ewige verbond is die verlossing van Jesus Christus en dat hy vir ons gaan plek maak het by God die Vader. En daarom moet ons ons lewe so instel dat ons volhoue sal bly tot eendag wanneer ons die wenpaal gaan haal. Jou oë moet gerig wees op die wenpaal. En hierdie wenpaal is Jesus Christus wat in jou lewe moet wees. Maar tot jy nog nie by die wenpaal is nie, moet jy nog bietjie jou kant bring. Dit is waar dat jy jouself 'n bietjie moet dissiplineer. Dis die waarheid. Ons kan nie daar verbykom nie. En daarom, geliefdes, mag die Here u seën. Mag die Here hierdie liefdesverbond wat hy met u aangeknoop het, jou die mooiste vreugde gee. Mag die Here u dra in elke moeilike omstandighede. En mag hy ons bewaar van die bose, van hierdie vyand wat ons wil vernietig. Daarom alle seën vir u in Jesus naam. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, u wat heilig is, u wat u bemoei met ons as enkeling, geliefde van u. Dankie daarvoor. Dankie dat u aan ons harte kom vat vanmôre. Dankie dat ons u liefde mag raak sien. Dankie dat u ons kom waarsku. Dankie dat ons hoop het dat ons nie uit u hand geruk sal word nie. Here, al moet ons seer kry, swaar kry, deur diep dinge gaan, alle rande beproewings, dan weet ons, U is daar. U is daar vir ons, Here. Dankie daarvoor. Mag U ons lei, mag U ons beskerm. Dis ons gebed, Here. Ons is voor U voete vanmôre.
Ons kyk op. Ons kyk op. En ons weet dat ons hulp sal ontvang. Here, dankie vir so prag gemeente ook. Wat nog aan U vashou. Here, U beskerm hulle ook. Al 'n hele paar jare. Want die vyand wil ons vernietig. Maar hulle kan ons nie vernietig nie, want U hou ons hande vas. En daarom, Vader, wil ons U loof en prys. En ons wil vra vir U, as daar vanmôre iets is tussen U en ons, iets wat ons verkeerd doen, wil ons vra, Here, dat U wat vergewe, dit nou sal vergewe. U weet, hier is harte wat sit, wat seer gekry het. En ek wil vanmôre verbid vir daardie harte, Here. Daardie geliefde van U wat swaar kry. Dat U hulle nader sal trek, soos wat U met die Israeliete gemaak het. Dat hulle sal besef, dat die verbond wat U met ons het, is Jesus Christus. En Hy het vir ons kom wys hoe die lewens moet wees. En dat ons dit ook sal aanhang, Here. Maar nie somme net nie. Dit moet 'n liefdesaanhang wees. Daarom vra ons U seën daartoe en U genade. In die naam van die Vader, in die naam van die Seun, en ook in die naam van die Heilige Gees vir ons dit. Here, wanneer ons so kyk na die dankoffer wat ons gekry het, Here, dit is deel van U genadegawe. Here, ons mens het maar 'n bemoeienis om alles in stand te hou. Maar dankie ook vir Jesus Christus, wat die bemoeienis het om ons siele en ons harte en ons verstande in stand te hou. En daarom vra ek, Here, dat U ook hierdie gemeente sal dra en seën en dat U vir hulle sal voorsien. Here, want hulle is U kinders en dat U hand so groot vir hulle sal wees dat hulle dit sal raak sien elke oomblik wanneer hulle iets aanpak. Want dis die geveg wat ons het, in Jesus' naam. Amen. Here, omgord ons met die krag. Maak ons paaie voorspoedig. En daarom sal die genade van ons Here Jesus Christus met u wees, waar u ook al gaan. Amen.